Het jy geweet dat lae urinesuurvlakke nie noodwendig altyd voordelig kan wees nie? Te lae urinesuurvlakke kan ook daartoe lei dat jy nie goeie antioksidante het nie. Het jy geweet urinesuur is ook 'n antioksidant? Ja, dit help ook teen oksidasie. So te hoë urinesuurvlakke kan natuurlik vir jou probleme veroorsaak, want dit kan nou weer oksidatiewe stres veroorsaak. In die volgende aanbieding van die Parkinson's Bootcamp gaan ons kyk na 'n baie belangrike proteïen. Dit is die alfa-synuclein proteïen. Dit is 'n baie klein proteïen, maar in Parkinson se geval veroorsaak dit baie keer probleme deurdat dit dubbel gevou word en dat dit dan ophoop. Nou wanneer ons oor metaboliese gesondheid praat en ons praat oor insulienweerstandigheid en ons praat oor ketone, weet ons dat Parkinsons byvoorbeeld beter gemaak word deur die karnivoor dieet. Jy kan met Sandra praat. Sy gaan vanaand wees op ons live. Dit is 7 uur vanaand. Dit is 'n Dinsdag en dit is die 4de Augustus. En Sandra het Parkinsons en die karnivoor help haar. So sy coach al van Desember af en sy doen baie goed met die karnivoor en die ketovore coaching. So sien julle vanaand live op TikTok en Facebook. Ek het vir die coaching vriende 'n Google Meet link gestuur. Jy kan my op jou WhatsApp hê. En ons het die Parkinson's Bootcamp al gedoen en dit is tot jou beskikking. WhatsApp my, dan stuur ek dit vir jou. Jy moet natuurlik altyd jou medikasies met jou dokter bespreek, veral met toestande soos Parkinson's. Die kognitiewe medikasies moet aangepas word volgens wat die dokter sê en ketose beïnvloed jou kognitiewe medikasie. Sandra praat altyd met haar dokter en haar dokter het haar al geluk gewens dat haar nierfunksie verbeter het. Sandra het ook swak nierfunksie gehad en dit het verbeter as gevolg van die karnivoor dieet. Hierdie is short rib, A-graad short rib wat jy by Rapella Meat Traders kan bestel en dit is R104.99 per kilogram. WhatsApp my, ons het die MS Bootcamp wat ons môreoggend 4:30 in Engels aanbied en dan 10 uur môreoggend in Afrikaans. Jy kry jou notas in Afrikaans en in Engels en dit is die 98ste opvoedkundige bootcamp wat ons aanbied. So jy kan ook die ou bootcamps bestel. Ons het mindset bootcamps. Ons het Donderdag aand 6 uur het ons mindset nommer 52 en Saterdagoggend 4:30 gaan ons dit die tweede keer aanbied in Engels, 4:30 die oggend. En volgende Donderdag na dit gaan dit 10 uur die oggend herhaal. WhatsApp my, karnivoor keto coaching, dit werk.